Ons lees saam. En op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was, by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Maar Maria het buite by die graf gestaan en geween. En terwyl sy ween, buig sy na die graf toe. Jesus sê vir haar: "Vrou, waarom ween jy? Wie soek jy?" Jesus sê vir haar: "Maria." En sy draai haar om en sê vir hom: "Rabboni." Maria gaan nie na die graf omdat sy hoop het nie. Sy gaan omdat sy liefhet. En dis 'n belangrike onderskeid. Hoop sou gevra het, gaan dit die moeite werd wees? Liefde vra nie. Dit beweeg. Sy gaan terwyl dit nog donker is. Die donker is nie net 'n tydstip nie, dis haar toestand. Sy's in rou. Sy het die een verloor vir wie sy alles gegee het. En niemand het vir haar gesê dat hierdie dag anders gaan wees as gister nie. Sy verwag niks anders as 'n toegraf nie. En tog gaan sy. Dikwels wag ons totdat ons reg voel om te soek, totdat ons geloof sterker is of die rou ligter is, totdat ons iets beter het om te bring. Maar Maria leer ons, jy hoef nie eers gereed te wees nie. Jy hoef net te gaan. Ook terwyl dit donker is, ook met leë hande, ook sonder antwoorde. En dan kom die disippels na die graf. Hulle sien, hulle ondersoek, hulle gaan terug huis toe, maar Maria bly. Sy staan buite die graf en sy ween. Trane is nie 'n gebrek aan geloof nie. Dis 'n vorm van eerlikheid, eerlikheid wat sê ek het hom lief en hy's weg en ek weet nie wat om te doen nie. Jesus sê nie vir haar om op te hou huil nie. Hy staan by haar in die tuin en hy vra: "Wie soek jy?" Hy weet wat die antwoord is. Die vraag is nie vir hom nie, dis vir haar. Soek jy? Soek jy werklik? Weet jy waarna jy soek? En dan voor sy kan antwoord, sê hy haar naam, Maria. Een woord, haar naam. En in die noem van haar naam word alles omgekeer. Sy het gekom om hom te soek, maar hy het haar eerste gevind in haar donker, in haar rou, in haar soeke sonder hoop. Dis die karakter van hierdie pelgrim Jesus. Hy wag nie vir ons om hom op te spoor nie. Hy kom na ons toe in die tuin, in die donker, in die plek waar ons ween. En hy sê jou naam. Here, ek bring vandag my donker saam. Ek bring dit wat nie beantwoord is nie. Ek bring dit wat nie opgelos is nie. Ek is soos Maria. Ek soek U. Maar ek het nie altyd die hoop nie. Help my om weer te hoor hoe U my naam sê vandag. Hoe U na my soek. Dankie dat U my eerste soek. Amen.